Ag, julle kan na elke wonderwerk gaan kyk wat Jesus gedoen het en jy sal dieselfde patroon kry. Geen feite en realiteite het sin gemaak nie. Kom ek noem net 'n laaste een. En dit is daar waar die man vir in die 30 jaar langs die bad lê, hy's verlam. Nou weet julle hoe lyk 'n ou se spiere wat vir 30 jaar verlam is? Daar's niks. Hy's net vel en been. Hy kan nie loop nie. En Jesus kom by hom. Elke dag word hy in die water gooi, maar hy's te laat. En daar lê hy. En Jesus kom by hom en sê vir hom, "Wat wil jy hê?" Nou wat 'n stupid vraag, maar hy wil kyk, waar is die ou hier? Die ou sê dat hy kan loop. Hy sê, "Nou laat dit wees volgens jou geloof." En iets het binne daai ou opgestaan. Al was dit net omdat Jesus hier gestaan het en hy het geweet hierdie man weet waarvan hy praat. Hierdie man het outoriteit. As hy sê dis moontlik, dan is dit moontlik. Nou daai selfe volheid van die Godheid is in my en jou. Al voel jy vir 38 jaar lam gelê al, daai goddelike vermoë is in jou. Staan op en loop.